Ons kyk nou 'n bietjie na die mieliestronk, een van die mees onderskatte hittebronne wat daar is. Nie bekend aan almal nie, maar uitstekend. As jy in die Vrystaat groot geword het, sal jy hom ken. Hy het baie vure gemaak en baie vleis gebraai. Hy het 'n baie warm kool en hy is heerlik vir 'n stukkie steak. Maar waarmee hy eintlik saamloop, hy is pas maat saam met 'n skaapchoppie. Met 'n lekker veetjie drip. Die voordele is, hy brand maklik, vinnig tot kole, baie warm kole. Die nadele is, nie maklik bekombaar nie. Kole en hitte hou nie lank nie, glad nie 'n kuiervuur nie. Maar ek dink dis 'n hittebron wat onderbenut word op die oomblik, as jy dink hoeveel tonne mielies jaarliks geproduseer word. Dink ek, dis 'n hittebron wat ons in die toekoms meer kan gebruik. Goed, ek weet hierdie is nou amper soos goud, maar asseblief, vra vir jou slagter, jy ken hom ons nou. Laat hy nou nie vir jou daai wind ontslag nie, of vir daai wind ontchoppies gee nie. Sny hom nou ordentlik, dat hy daarom 'n veetjie en 'n beentjie het, want dit is die goed wat die geur gaan gee. Daar is niks wat soveel geur gee, soos 'n druppende veetjie op 'n lekker mieliestronk, vuurtjie en kole nie. Asseblief, maak seker, vra jou slagter, jy ken hom ons nou by naam, laat hy vir jou help om 'n ordentlike vleisie by mekaar te kry. Loop hy mooi, kyk hoe drip hy veekie, dit is hy geur van die vet wat ons wil hê. Hy loop nou lekker deur daai vleisie of deur die rooster. Dis wat ons wil hê. Daai vetjie wat drip, dis hoekom vul dit nie so vergeer het nie. Jy soek die vet en jy soek die been. Dis die manne wat vir jou daai geur gee. Dis daar waar die dinge gebeur. Daar waar daai kole warm is, waar die vetjie drip. En hy daai heerlike geure van die braai deurstoot. Daar is hy. Lekker, ryk, mieliestronk skaapchoppies. Man, hy praat met jou. Hy is in 'n ander liga. Hoop jy geniet hom. Hoop jy het 'n bevonkte lekker skaapchoppie volgende keer. En asseblief, ou boete, ou sus, moenie daai stronke miskyk nie.